Ons het nou die dag baie lekker gepraat oor breuke. Vandag kom ons by algebraïese breuke. En ons moet verstaan dat die definisies, as eerstens het ons nou die dag ook bespreek dat A oor B maal met C oor D is gelyk aan AC oor BD. En dit beteken daai is A maal C en B maal D. Ons moet net onthou dat B en D mag nie gelyk wees aan 0 nie. Dit is belangrik om dit te onthou, want dan gaan hy ongedefinieerd wees. Die ander reël is dat A oor B gedeel deur C op D is gelyk aan A op B maal met D op C. En hierdie is dan nou die vermenigvuldigingsinverse. Hierdie D oor C is die vermenigvuldigingsinverse van daai, en dan kan ons nou verder gaan soos wat ons hierbo gesien het wat ons moet doen wat dit betref. Die ander reël is bloot eenvoudig dat A oor B plus C op D, reg, is ekskuus tog, sorry, jammer, op B is gelyk aan A plus C oor B. En die beginsel hier is dat ons kan net by mekaar tel wanneer die noemers presies dieselfde is. So, en dit is wat ons grootste taak gaan wees, is om die noemers dieselfde te kry. Kom ons kyk na voorbeeld 1. Voorbeeld 1 sê 3a kwadraat plus 6a oor 6a. Nou die gevaar hierso, en hulle sê vir ons dat a is nie gelyk aan 0 nie, want as a 0 was, dan sou ons gedeel het deur 0. Nou die gevaar wat die meeste studente doen, is om hierdie 6a met daai 6a uit te kanselleer. Dis nie waar nie, want hier is 'n plus. So die basiese beginsel hier is om eers te probeer faktoriseer, om te kyk of ons nie gemene faktore kan uithaal nie. So ons kan hierso kan ons vir 3 uithaal en daar vir 3 uithaal. Ons kan 3 ook daar uithaal. Ons kan hier vir A uithaal, ons kan vir A daar uithaal, ons kan vir A daar ook uithaal. So kom ons haal vir 3A bo uit, dan het ons vir A plus 3. En as ons onder vir 3A uithaal, het ons vir 3 oor. En nou, omdat hierdie vermenigvuldiging eintlik is, 3a maal wat in die hakkie is, nou kan ons sê 3a gedeel deur 3a is 1, so die antwoord is bloot eenvoudig, sorry, hierdie is 2, so a plus 2 oor 3, en dit is my antwoord, ek het hom vereenvoudig. Bietjie meer kompleks, die volgende enetjie, hy sê x minus 2 maal x plus 1 plus 3 maal x minus 2 oor x minus 2 is gelyk aan x minus 2 maal x plus 1 plus 3 oor x minus 2. Nou, as ons dit nou moet vereenvoudig, ekskuus tog, ons moet daai vereenvoudig. Nou, wat nou gebeur is, al wat ons nou hier doen, is ons het nou hierso uitvermenigvuldig, nou kom ons hierby uit. Nou kan ons sien dat hierdie x minus 2 kan aan daai x minus 2 indeel, as jy dit verstaan, dan is hierdie gelyk aan x plus 4, want daai kan ek vereenvoudig na x plus 4 toe. En dan is hy ook opgelos, en x plus 4 is ongeldig as x gelyk is aan 2, want as ons hierso deel deur 2, moet ons vir onsself sê dat x minus 2 mag nie gelyk wees aan 0 nie, so x mag nie gelyk wees aan 2 nie, want as ons deel deur 0, gaan ons hierso opeindig. Hier het ons nie nodig gehad om dit te gedoen het nie, want ons weet 3 is nie 0 nie, so ons hoef nie daai gedoen het nie. So dit bring ons dan nou by die huiswerk. Lekker breek huiswerk. Huiswerk is oefening 1.21 op bladsy 30 en ons gaan doen nommer 1, doen ons C, F, I en L en ons doen nommer 2, doen ons A, C, E, G, I en K. Sterkte, 'n lekker dag vir julle, voorspoed.